God is groot. Dit is die gedachte wat ik vandaag met jou wil deel. En waar ik wil graag hê dat jij die focus moet brengen oor Godse grootheid. Godse grootheid in jouw leven. Godse grootheid in die omgeving rondom jou. Want weet jij, die hele skepping is geskapen om Godse grootheid te verkondig en te verklaren. Want dit is waar oor alles gaan. Het ging oor Godse grootheid. Het ging oor sy majesteit wat oral sigbaar is. Ja, natuurlijk is dit niet altijd makkelijk in ons levens om Godse grootheid te verkondig en te verklaren en te leef nie, want baie van ons sukkel met moeilikhede en dinge wat ons terughou en die focus afbring om Godse grootheid in ons levens te verklaren en te leef. Bly die gedachte nog steeds daar, dat God is groot, God is goed, en maak nie saak wat gebeur nie, maak nie saak wat rondom ons aan die gang is nie, sy grootheid kan nie uitgewis word nie. Maar weet jy, het jy al een simfonieorkes gesien? Daar die mense wat deel is van een simfonieorkes, sit ure in, om daar die hele project van instrumente te laat werk, vooral wanneer hulle een concert moet hou, of so, word daar vooraf groot beplanning gedoen, word daar vooraf verskriklike oefeninge gedoen, word daar instrumente so ingestem, en die mooie Afrikaanse woord daarvoor is, om ingetuned te wees, zodat alles in symfonie kan werk. Want jy sien, want zodra daar instrument nie ingestem is nie, maak dat hele orkes vals. En baie van ons is soos hierdie symfonieorkeste, en ons gaan nou een bietjie daarover gesels, maar om net verder te praat oor die symfonieorkes, is ek het die onlangs het ek een video gekyk waar een persoon een symfonieorkes gebruik om concerte en liedjes op te neem, en dit was sy eerste, en hulle het ook bietjie camera werk in die achtergrond gedoen daaroor, en jy kon sien hoeveel effort daarin ingesit word om hierdie hele proces van orkes en instrumente te laat werk en die harmonie daaruit te kry, sodat dit die mooiste klanke kan kry. En hulle sê dat wanneer so 'n konsert gehou word, is daar altyd pauses, want die geweldige effek van instem en konsentrasie en moeite wat ingesit moet word om hierdie hele orkest te laat werk, moet daar 'n pauze wees. Maar ook sê hulle dan, na elke pauze moet elke instrument weer fyn ingestel word, sodat daai die instrument in harmonie met die rest van die orkest kan wees. En om nooit vast te bly, moet musiekinstrumente gedurig ingestel word. En net so ons ook. En hoe ons ingestel bly en ingestel word, is om te fokus op die grootheid van ons koning, ons Here. En die Bybel is baie vol daarvan om te getuig van Godse grootheid. En ek wil so 2 tekstverse met jou deel daaroor. Maar die Bybel is baie voller as dit, maar net hierdie 2 tekstverse, en dit kom uit Psalm net. Psalm 104, hy sê, hoe groot is u? Ek wil die Here prys. Here my God, hoe geweldig groot is u? U is bekleed met majesteit en eer. Hy sê, ons moet die Here prys. Ons moet sien hoe geweldig groot God is, want hy is koning, hy is bekleed met majesteit. En dan Psalm 135 vers 5 sê, ek weet, die Here is groot. Ons Here is groot as alle gode. En baie van ons
moet hierdie gedagte hê dat God is bo alles. Hy is groot. En selfs as afgode, nie net die afgode wat met hande gemaak is, soos wat ons baie keer wil dink, maar baie keer afgode in ons eie lewens. Ons het baie keer onwetende afgode in ons lewens wat maak dat ons fokus, ons tune verloor om raak te sien hoe groot God is. En baie van ons moet gedurig ingestel word om God se grootheid in ons lewens raak te sien en te beleef en te leef. En hoe doen ons dit? Om God se musiek in ons lewens te maak, moet ons aanhoudend fyn ingestel word. Dag vir dag moet ons ingestem word om die Here reg te dien en met die nodige integriteit te volg. En dit doen ons die gedurig in ons lewens God se grootheid te verklaar in ons lewens. Al is die omstandighede hoe, al kom daar wat ook al oor my pad, moet my lewe gedurig getuig van God se grootheid. Dus moet ons oog ingestel word om die Here se goedheid oral in ons lewens raak te kyk. Ons ore moet verstel word om sy stem in die skrif te hoor. Ons voete moet daagliks geleer word om die Here se pad te stap. Ook moet ons hande geleer word om die goeie dinge tot eer van die Here te doen. En daarom, mense, het ons nodig om gedurig toe te laat dat die Gees van God ons instem. Fyn instem, gedurig deur instem om ingestem te wees om God se grootheid te verkondig in my lewe. Ingestem te wees om hom te dien as verlosser. Want jy sien, die wêreld het nodig om te hoor, want hulle is vals, hulle het 'n vals nood, want hulle kom nie uit om te sien en te beleef oor die grootheid van die Here. Hulle is vals ingestem, want hulle dink aan 'n verlossing kom deur baie ander dinge, soos titels, rykdom, dinge wat hulle kan bereik, afgode. Maar ingestem moet hulle word om te sien dat daar net een verlosser is. En nie die verlossing stem, nood, moet deur my en jou kom. Want ons moet ingestem wees om net God se grootheid te verkondig in ons lewens, dat hy die koning van al die konings is, maar dat ons ingestem is dat ons die verlossingswerk van God sal verkondig aan 'n wêreld wat verlore gaan, wat besig is om dood te gaan. En daarom moet ons gedurig fyn ingestel wees, want as ons vals is, maak ons die hele orkes vals. Kan die stem van God, die musiek van God nie uitgedra word soos wat dit uitgedra moet word nie, want ergens is daar vals nood. En daarom moet ons gedurig toelaat dat die Heilige Gees ons sal fyn instem. Want ons word baie keer, ons kom baie keer op plekke waar ons vals note gee, as gevolg van omstandighede, as gevolg van pauses in ons lewens, as gevolg van dat ons verkeerde note lees. Maar laat toe dat die Heilige Gees jou kom en gebruik om tot eer van die Here sy groot dade, sy verlossingsplan, te gespeel met die soetste en die mooiste klanke wat daar ooit in hierdie geskiedenis in die wêreld gespeel is. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet dat daar net een groot God is en sy grootheid moet in my lewe deurgespoel word. Ag, lyk dit hoe in my lewe, al lyk dit of alles uit mekaar uitval, bly God nog steeds groot en magtig. Mag sy u groot
verlossingsplan wat in my lewe gestalte vind het, uitgedraaf word deur die soetse klanke na 'n wêreld wat verlore gaan, omdat ek ingestem is deur die Heilige Gees. Laat toe die Heilige Gees my gedurig instem om die suiwerste klanke uit te dra en te speel na buiten toe, maar ook na binnen toe, sodat daar genesing en heling in my eie lewe kan wees, omdat God groot en magtig is. En ons sê vir baie dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.